gelukkig in ons met die nieuwe reeks met die naam van Magic Word. En ek gaan julle nie magic leer die word. Dit is nie nou nie bekommerd daarvoor dat ons nou van die pad af raak nie. Maar magic word is hier ding. Kan jy onthou en jy het seker self gedoen toe jy kind was en jy is ouer. En jy as jy wil hê jou kinders moet iets doen om soos dankie te sê dat jy vir hulle gesê het vir my nie magic word. Julle het dit? Ja. En as hulle nou sê dankie dan vir ene vir hulle. Nou vandag gaan ons kyk juist daar dankie. Dankbaarheid. Oor hoe belangrik dankbaarheid om dankie te sê. Dit is by God ook. Nou as jy die Bybel hê, dan kan jy saam met my draai na Lukas 17 vanaf vers 11 en dit gaan oor daai 10 melaatses wat gereinig was. En hoor wat sê die Bybel daarop. Dit het so gebeur dat Jesus op pad na Jerusalem deur die grensgebied tussen Samaria en Galilea gereis het. Toe hy in sekere dorpie binnegaan en 10 melaatses wat op tegemoet gekom het, hulle het op 'n afstand by staan en uitgeroep: Jesus, Meester, ontferm U tog oor ons. Toe hy hulle sien, sê hy vir hulle: gaan wys julleself vir die priesters. Op pad daarheen is hulle gereinig. Een van hulle het toe hy sien dat hy gesond geword het, omgedraai terwyl hy God met 'n harde stem loof. Hy het op sy aangesig aan Jesus se voete neergeval en hom gedank. Hy was 'n Samaritaan en Jesus antwoord hom en sê: is daar dan nie 10 gereinig nie? Waar is die ander 9? Was daar niemand onder julle te vind wat omgedraai het om God te loof behalwe hierdie vreemdeling nie? Toe sê hy vir die man: staan op en gaan, jou geloof het jou gered. Nou ons lees die storie van hierdie mense wat genesing gekry het by Jesus. En dan sien ons hierdie een ou wat omgedraai het en met en by Jesus se voete vol dankie kom sê. Tog in hierdie gedeelte het jy agtergekom, want het jy gesê nie, hy ou was 'n Samaritaan. So hy was nie eens deel van die Jode nie, hy was nie deel van die hele setup nie. En baie keer dink ons, wanneer ons dink aan geloof, dan dink ons aan 'n stel reëls, aan 'n manier van doen. Ons kry self boeke geskryf om te sê, as jy hierdie 10 stappe doen, of hierdie 5 stappe van geloof, dan sal jy iets kry. Ons dink baie keer dat geloof is 'n werk wat ek moet doen, of 'n dogma wat ek moet navolg, of 'n ritueel wat ek moet doen om geloof te kry. En dan sien ons hierso, of baie keer dink ons dat ons eers die geloof moet aanneem of so iets om is te ontvang. En ons sien hierso dat hierdie persoon het niks van daai goed gehad nie. Maar daar het iets by hom plaasgevind wat gemaak het dat hy ontvang het. En geloof is hoe jy na iets kyk, hoe jy na God kyk. Geloof gaan nie oor al hierdie stel reëls en regulasies wat ek eers moet nakom, maar hoe ek act. En hierdie persoon het gegaan en het vanuit 'n dankbare hart het hy na God toe gegaan. En hy het God geloof. Hy het iets gesien. En dit wat hy gesien het, het hom opgewonde gemaak. Maar jy sien, baie keer kan ons net dit raak sien dat geloof en dankbaarheid van mekaar geskei word. Wat in ons kyk van hierdie wêreld, kyk ons baie keer van
uit 'n selfsugtige, egosistiese manier en dit kweek baie keer hebsug en geen by ons en wat binne dit opwel in my is ek nooit dankbaar want ek sal nooit genoeg hê want dit leer die samelewing ook vir ons die tendensies as nee mevrou as jy nie daai kar het as jy nie daar in die huis bly as jy nie daai so kleure dra nie as jy nie daai kos van Moses eet so ek mag seker nie hoe sê op die kapper as jy nie hoor julle het ons nooit is gaan ons nooit dankbaar wees maar hierdie persoon kom hierdie Samaritaan kom en hy sien iets raak wat hy sien is, dit wat hy het, is hy dankbaar. En ons moet leer dat geloof gaan oor een manier van leef om dankbaar te wees. Een priester het net nou gesê, it's not joy that makes us grateful. It is a gratitude that makes us joyful. So die hele puntie verander, as ek 'n dankbare hart het, sal ek gelukkig wees. As ek weet dat God vir my voorsien, en hy vir my sorg, en daar waar ek my sit, ek dankbaar is, maak ek, dat ek gelukkig sal wees. Maar die wêreld het ons geleer, dat as ek eers het, as ek eers doen, sal ek nou gelukkig. Kan jy sien ons, hoe ons goed najaag, wat ons heel tyd moeg maak, en dan voorbeeld, hoekom is ons samenleving so moeg afgemat, afgeplat? En ons mis, baie keer, dit wat God vir ons wil gee, en selfs in die kerk het ons geleer, dat ons baie keer moet gee nie uit omdat ek wil nie, maar dwang. Ek gee maar nie geld, maar ek wil nie, want ek wil eerder KFC gaan koop. Ek wil nie vroeg hier wees nie, ek wil eerder maar nou om my skuldgevoel te bevredig, dat ek toch God my nie sal mis as hy my kom haal nie. Gaan ek kerk toe, maar ek wil nie. Ons wees eerlik. En so gaan ons in die samelewing. Maar as ek dankbaar is, en ek is gelukkig, gee ek uit die dankbaar. Dit is wat die Bybel sê. Hy wil gee die dankbaar aan. Sal gelukkig wees. Sal God ook nie gee. Hy wat doen uit die dankbaar aan. Houd dit. Seën God. Want wat gaan dit oor? Dit gaan oor my attitude van my hart. En is ook om Jesus vir hierdie ouds sê. Maar hoor nie, was daar nie 10 wat gesond gemaakt was nie? En nou net 1 teruggekom, die ander 9. Want dit is ook in die tyd, ek het dit daar ook gesê, waarin ons leef. En tyd om my. Jy moet my genees, want die Bybel sê, is jou kind, jy is entitled om geneesing te ontvang. Jy moet my seën, want ek is entitled om geseën te word. Maar wat van is, jy seën my, jy gee my, jy genees my, omdat ek het dankbaar ek onder Godse genade en oor. Dankbaar is nie net een gevoel nie want ons wil baie keer dankbaarheid aan gevoel as ek
selfe lotte gevoel het. As ek miskien daar moeite aan ben, dan kan ek ons goed voel. Wil ons dankbaarheid ook daar na die lotte gevoel koppel. As ek goed voel, sal ek vir dit doen. As ek goed voel, dan sal ek dankbaar wees. As die Here vir my gee en doen so dat ek het belê, dan sal ek dankbaar wees. Maar wat vat as dankbaarheid een oefening is om een manier te kry om te leef ten spyte of ek het of nie omdat God betrokke. Maar vertrou jy regtig waar God so in jou lewe, dat as jy het, fantasties, maar as jy nie het, nog steeds dankbaar is, om God in jou lewe betrokke is. Maak een bietjie moeiliker, ne? Want onthou, ons is so geconditioneer met besinning, en goed, dat ons die twee pointie van dankbaarheid was. Al het ek niks, en ek sien die son opkom en die son ondergaan, is ek dankbaar, want God het in op 'n dag vir my lewe uitgesit. Jy al so lang gedink. Maar as ek nie dankbaar nie, want ek het nie die, ek saag onder dit toe by my binnenlijke wol, dons toewijden. Ek is nie dankbaar nie, want die bere het nou alweer iets gekry en ek het dit nie gekry. Jy het dit nog als volgend daar genoem in jou wat jy vir te gesê. Jy het vir my gesê, dit wat jy gekry het, jy was bang vir die ander mense te sê, omdat hulle verduidig sal. Dit precies. Ons kan nie vir mekaar geluk toe wens nie, want ek is so bang, hoor mooi, ek is so bang, dat die ander persoon meer kan wek as ek, en meer kan, maar in plaas van dat ek dankbaar is, en God in ander mense lewe betrokke is, is ek jaloers, want ek wil hulle sê, maar wat van is, Here, ek is dankbaar, omdat U vir my voorsien, en U sal vir my voorsorg, al gee U op die oomblik die iemand anders en meer, as op hierdie oomblik vir my, is ek dankbaar, omdat God is in beheer van, nie van ander mense se lewe, is jou lewe, maar vir my lewe. Here, wat wil jy volgende my lewe? Ek wil net hier lees. Richard Rohr het hierdie volgende gesê, Prayer is sitting in the silence until it silences us. Choosing gratitude until we are grateful. Praising God until we ourselves are constant act of praise. As ons daar kan kom, het ons iets geleer, wat het is, om een lewe, van dankbaarheid, hoor mooi, is een uitvloeisel, kom ons pas soos wat die pinkster mense gepraat, dankbaarheid is een uitvloeisel van praise en worship. Dis nie om al die wonderlijke liedjies te sing, en ons ook om uitkom. Dis wat ons verdink het, as ek lekker gesing het vandag, as ek lekker geworship het vandag, omdat ek een dankbare hart het, en my lewe, een lewe is van gratitude, praise en worship, my lewe God, en
eers op 'n plek bring waar ons 'n lekker gevoel kan hê, sodat ek 'n dankbare hart kan hê en God vir my moet voorsien, God vir my moet gee, dan sal ek oorsien. Dat jy is die anders. Omdat my lewe uitvloeisel is van dankbaarheid, bring dit praise and worship in die taal, in my lewe. En omdat ek praise and worship in my lewe bring, is ek 'n gelukkige vergenoegde mens wat ek het na alles wat God vir my sal gee. Daarom, en dat ek hoor is Here, dankie. Dankie vir wat ek het en Here, dankie vir die mooi. Dankie vir wat ek het, maar dankie vir wat ek nog nie het nie. En al ek kry ek het nie, dankie. Hoekom? Want jy is die Here. Dis 'n ander lewe. So, kan jy vanmôre dankie sê? My lewe word elke dag 'n oomblik van dankie. Elke iets wat met my gebeur, dankie. Daar kan ek sê, jy het my gespaar van 'n groot ongeluk. Dankie. Jy, mense is ongelukkig in hulle lewens en hulle betoog, maar ek die pad ook gemaak, so dat ek my kind kon neem, dankie Here. Jy het die natuur gemaak, maar bokkie het heel verward geraak oor die ligte wat aangekom het, met hom nog steeds wat in die pad uitkom, dankie Here. Maar baie goed aanvaar ons myself spreek in, hoekom? Want ek dink ek is so. Maar jy, dis nie omdat ek so wonderlik is, dis nie omdat ek 'n wit boontjie is, dis nie omdat ek al hierdie regte goed vir die kerk doen, dis nie omdat ek, dit lyk asof ek so getrou is, dit is nie omdat ek, maar jy, Here, dankie vir hierdie fantastiese woord, wat ons leer, wat geloof, wat ons so groot ag, nie kom uit hierdie om die regte dinge te doen, om te sê, ons moet maar uit 'n dankbare hart, omdat U die Here is. Ek is dankbaar, en ek weet God sal voorsien. Ek is dankbaar, en vertrou dat God sal gee. Dankie vir die betrokkenheid in elke een van ons lewens.